Goeiemôre my Boetanstes, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. Ek hoop julle het baie lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie dag. Nou ja, kom ons begin hierdie dag op die regte manier, soos ek gewoonlik sê, en ons bid lekker saam. Vader, baie baie dankie vir die voorreg om hierdie nuwe Woensdag te betree. Vader, dankie vir 'n nag van rus wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, baie baie dankie dat U U hand oor ons gehou het en nog steeds oor ons hou. En dankie Here vir dit wat vandag voorlê, wat ons kan aanpak in die naam van Jesus. Ek bid vir my boetie en sussie, Here, vir hulle wat nie krag het vir hierdie dag nie, bid ek om hulle te vul met bonatuurlike krag. Vir hulle wat nie weet hoe gaan hulle hierdie dag hanteer nie, bid ek vir wysheid, Here, goddelike wysheid in Jesus naam. Liewe Here, vir die wat net moeg en uitgeput voel, bid ek, liewe Here, dat hulle sal gevul wees met positiwiteit en met goeie moed vir hierdie dag. Vader, mag hierdie dag gevul wees met seëninge, met voorspoed en met sukses in Jesus naam. Vader, vir vanaand se selgroepe wat bymekaar kom, bid ek dat U hand oor elke selgroep sal wees, aanlyn of fisies. Ek bid, liewe Here, dat elke een iets uit vanaand se byeenkoms sal vat en hulle eie maak. Raak elke leier aan, liewe Here, dat hulle die woord op so 'n vlak sal bring dat almal dit sal verstaan. Ek bid vir orde in elke byeenkoms in Jesus naam. En Vader, daar waar Unite 180 vanaand hulle celebrate vier, liewe Here, hulle celebrate hou by die Sunbet Arena, bid ek, liewe Here, vir elke een se veiligheid, omdat daar massas mense gaan wees. Ek bid, liewe Here, beskerm elke een. En ek bid, liewe Here, vir elke prediker wat gaan betrokke wees by vanaand. Bid ek, liewe Here, om hulle te vul met 'n woord wat vir elke een soveel vrug gaan dra. Ek bid, liewe Here, vir die worship, liewe Here, dat elke een uit hulle harte uit vir U sal prys en worship, asseblief, Here. En liewe Here, mag daar net getuienisse en getuienisse van vanaand se byeenkoms kom, asseblief, liewe Here. Vader, ek bid ook vir elke boetie en sissa om 'n soete nagrus te hê vanaand. Mag elkeen goeie rus inkry, goed uitrus en weer verfris en versterk opstaan môre met nuwe krag. Ek bid, liewe Here, om dit wat hulle nagrus wil kom steur weg te vat en vir hulle te vul met kalmte en rustigheid, asseblief, Here. Vader, beskerm asseblief elkeen deur hierdie dag en hou vir elkeen veilig deur vanaand. In die kosbare naam van Jesus Christus is dit my gebed. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n baie baie lekker dag hê en dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid. Mooi bly almal. Totsiens.